Die Kronieke van die Oorlog van Siele reeks. Boek 1. Velaria. Die begin van die einde. Hoofstuk 8. In die skadu van eeueoue bome. Die lug in Lendor was dig soos 'n bredie gekook van dennenaalde en klamgrond, en dit het alles toegedraai soos 'n swaar, nat sy. Die stilte hier was nie leegte nie, dit was 'n lewende substansie wat in eenheid met die woud asemgehaal het. Die ou priester Quenlior het dit met sy vel gevoel, dun en deurskynend soos perkament, waar elke blouerige are geskiedenis was, elke pigmentvlek 'n herinnering aan 'n uitgeleefde jaar. Hy het gesit, teen die wit boom geleun, en sy growwe vingers, soos wortels, met 'n skaars waarneembare beweging oor die skors gestreel. Hy het geluister. Hierdie swye was harder as die baseinroep van die verre Almarion, want dit het bestaan uit die onhoorbare gedreun van die heelal, uit die kraak van skors op 'n ou eik, uit die fluistering van sap wat deur die are van 'n es beweeg, uit die allerlangsaamste, klopende hartklop van die wêreld wat die eerste dagbreek onthou. Die lig wat deur die naaldboomboog gebreek het, was spookagtig, in miljoene smaragdgroen skerwe verbreek, hulle wieg op die veerkragtige mos soos vlekke van geheue op die bodem van 'n antieke, vergete bewussyn, en hy het hulle gevolg met sy moe, nog skerp oë. Hulle het hul nie weggesteek nie. Hulle het teruggetrek, soos die natuur self terugtrek, nie uit vrees nie, maar in 'n stil, onwrikbare wete van hul eie reg. Hulle lewe, eens afgemeet deur die stywe pees van keiserlike bevele en ander se behoeftes, vloei nou stadig en statig soos die waters van 'n groot rivier wat sy oeverwalle oorstroom. Hulle het nie gebou of afgebreek nie. Hulle het geluister. En Quenlior se hart, groot en vermoeid soos 'n ou sak, het in eenheid met hierdie ritme geklop, en in hierdie polsslag was daar plek vir woede of wanhoop nie, wat hom voorheen geknaag het, slegs 'n alomvattende, allesverstaande droefheid, koud en helder soos water in 'n woudbron. Hy het gedink aan hul magie, eens vermors om klip te laat sweef en water om te laat glim met 'n vreemde lig, wat nou na binne gekeer het soos 'n rivier wat 'n ondergrondse bron vind en omdraai. Die jong elwe, in wie se oë die skaduwee van weleer se geloof nog lê, het van die oudstes nie towerye van mag geleer nie, maar towerye van bestaan. Hulle het in kringe op sagte, asemende mos gesit, hulle handpalms op die klam, na paddastoel en verval ruikende grond, en probeer om nie net die stem van een stroompie te hoor nie, maar die groot, komplekse simfonie van die hele woud, die verstrengeling van miljoene lewens, van die blinde wurm tot die reuse eik. Hulle het die wêreld nie beveel nie, maar het weer deel daarvan geword. Hulle wonings, hierdie elegante vleisels van hout en wol, het nou nie gelyk soos skepings van hande nie, maar soos 'n natuurlike voortsetting van die woud, sy tweede vel. Die gekerfde balkone van bleekhout was deur lewende klimop omvleg, en die brug wat tussen takke gespan is, het so natuurlik en eensaam onder voete geknars soos hulle sonder hulle sou geknars het. Alles oppervlakkige, alles wat die tydperk van die ryk ingebring het, is stadig verwerp soos die liggaam 'n splinter verwerp, dit met die geduldige onverskilligheid van vlees na buite uitstoot. Die laaste snysterye van menslike maaksel het verdwyn, verdring deur eenvoudige klippe van eienaardige vorm, gedroogde blare, komme van wortelknole. Die skoonheid, eens helder en skreeuwend, het na sy oorspronklike, streng en stil vorm teruggekeer. Snags, wanneer die maan haar spookagtige, silwer lig deur die naaldboomplafon gestort het, het hulle op die oop plekke vergader. Hulle het nie hard liedere van dade gesing nie, dit het vir hulle nou besige en leeg gelyk, soos die geklop van koperstukke op die markplein van Almarion. In plaas daarvan het hulle sag, halfstem, met die antieke, woordelose melodieë begin, soos die geruis van wind in dennenaalde of die verre gemurmel van 'n waterval. Hierdie klanke, gebore in een bors, is deur ander opgeneem, verstrengel, toegeneem en in die naglig gevibreer, saamsmeltend met die asemhaling van die woud. Dit was nie 'n ritueel nie, nie 'n gebed nie, maar bloot asemhaling, 'n gesamentlike, vreedsame en eindeloos droewige asemhaling van 'n hele volk wat uiteindelik tuisgekom het om die wonde te lek wat nie deur vyande toegedien is nie, maar deur die wat hulle eens broers genoem het. En in hierdie stilte, in hierdie vrywillige afsydigheid, het nie swakheid geskuil nie, maar 'n nuwe, vreesaanjaende krag. Die krag van diegene wat gesien het hoe ryke gebore word en sterf, en wat geweet het dat alle paaie, geplavei met klippe en menslike hoogmoed, uiteindelik met mos toe groei. Hulle was die laaste bewaarders van 'n uitdowende wêreld, en hulle swye was welsprekender as enige eed wat op die pleine van Almarion uitgespreek is. Hulle het gewag. Maar hulle het nie meer versoening gewag nie, maar die onvermydelike einde van daardie verre besigheid wat oorkant die rivier Arundel gebly het, agter die onsigbare, maar onverslaanbare muur van hul hartseer en wil. Maar selfs in hierdie opsetlike afsydigheid was daar geen rus nie, want rus is die lot van die dooies, en hulle, die kinders van Lendor, was lewend, en hul geheue was lewend, en die wond wat deur die wêreld van mense gelaat is, het voortgegaan om met 'n stil, onleesbare pyn te sypel, soos bloed onder 'n toegetrekte, maar nie geneesde korst sypel. Die wind wat op die oostelike vlaktes gebore is, was 'n boodskapper van die pes. Dit het nie beelde saamgebring nie, maar reuke, en hulle was welsprekender as enige kaarte of berigte. Deur die vars reuk van dennenaalde en klammos het die bytende, vettige geur van brandas gebreek, nie van suiwer houtskool nie, maar van brandende stoppel, van smeulende balke, van brande wat mense self in hul broedermoordtwiste aangesteek het. Soms het die wind 'n soetlike, na reuk van verval saamgebring, van velde besaai met onbegrawe bene, van riviere wat grafte geword het. Hierdie wind was die taal waarin die ooste nou gepraat het, en die taal was die taal van die dood, en elkeen in Lendor het dit sonder vertaling verstaan. Die opperpriester Quendlior, wie se liggaam oor die jare byna gewigloos geword het, 'n deurskynende houer vir onuitspreeklike hartseer, het verder en dieper gesien. By die wit boom gesit, het hy nie net die wêreld se pyn gevoel nie, maar sy siekte, daardie selfde koors wat hom van binne verslind. Hy het gevoel hoe van onder die draakrug, uit die steenerige ingewande van die planeet, 'n dof, aanhoudende gedreun uitgaan. Dit was nie die werk van dwerghamers nie, dit was 'n kreun. Die kreun van die berg self, in wie se ingewande die dwergs, hul vergete broers, hul hopelose oorlog gevoer het. Quendlier het nie die besonderhede van die beleg van Khazad-Ghatol geken nie, maar hy het die wese daarvan gevoel, 'n woedende, hardkoppige, selfmoordwanhopige wanhoop. Hy het gevoel hoe hierdie oorlog elke dag iets belangriks uit die dwergvolk uitbrand, 'n laaste hoop, en net kaal, verkoolde vasberadenheid oorlaat om tot die einde te staan. En hy het die vreeslike waarheid verstaan, helder en koud soos 'n lem. Die elwe het in stilte getrek, die dwergs in woede en die mense in chaos. Drie volke, drie antwoorde op een en dieselfde tragedie. Drie paaie wat doodloop. 'Snags, wanneer die koor van woordlose melodieë stilval, het daar in Lendor daardie stilte ingetree wat harder as enige gedreun was. Dit het op die ore gedruk en laat dink aan wat so desperaat vergeet wou word. In hierdie stilte het die elwe gedroom. Maar dit was nie drome van verlede grootheid nie. Dit was droomwaarskuwings. Hulle het die geknars van onbekende, vreemde staal aan die oostelike grense verbeel, die fluistering van onder die grond in die noordelike wildernisse, die koue asem agter die bergrug waar wesens geslaap het wie se ouderdom ouer as hul eie was. Hulle het nie net die einde van die mense se besigheid gewag nie. Hulle het, sonder om dit self te wil, voorberei. Hulle magie, na binne gekeer, het verder gekristalliseer en nie net deel van die woud geword nie, maar sy harnas. Elke boom, elke stroompie, elke klip was deur hul wil, hul hartseer, hul onversetlike besluit om hierdie laaste eilandjie van harmonie te bewaar, deurtrek. Lendor was nie meer net 'n huis nie. Dit het 'n vesting geword. 'n Vesting wie se mure geweef was van stilte, geheue en wanhoop, so stewig soos dwergadamant en so oud soos die sterre onder wie die groot eed eens gegee is, nou vertrap en deur almal vergete behalwe hulle. Die jong elwe, die wat op die ondergang van die ryk gebore is en wie se siele nog nie heeltemal met die beskermende pantser van die oudste se afsydigheid bedek is nie, het die meeste gelei. Leral het na die woud geluister en probeer om die natuurlike geluide, die ritsel van blare onder 'n marterpootjie, die gemurmel van 'n stroompie, te onderskei van die vreemde geknars wat van oor die berge kon dra. Sy was nie bang vir die dood nie. Sy was bang vir wat hierdie geknars saam sou bring, die herinnering aan hoe boeke in die biblioteek van Almarion brand, hoe die groot kodeks kraak, hoe vreemde, growwe spraak die name van hul heilige fonteine verdraai. Die elfedame het op die allerrand gestaan, by die onsigbare muur, en na hierdie wind geluister, en sy het nie net reuke daarin verbeel nie, maar ook klanke, verre, deur afstand verdraaide skreeue, en gekletter wat sowel die val van 'n gebreekte wa as die botsing van swaarde kon wees. Sy het haar oë toegemaak, en voor haar het nie spesifieke beelde verskyn nie, maar sensasies. 'n Uitbarsing van woede, 'n golf van vrees, die verstyfde leegheid van wanhoop. Sy het gevoel hoe die wêreld oorkant die rivier Arendel stadig, onafwendbaar mal word, en hierdie waansin was aansteeklik, taai soos swart teer wat aan die siel kleef. Van al die elwe van Lendor was Liral miskien die stilste. Haar stilte was nie die stilte van wysheid soos Quendlior se nie, of van konsentrasie soos die kryger se. Dit was die stilte van diep, persoonlike hartseer, na binne gekeer, hartseer wat sy in haar gedra het soos 'n las, wat elke dag swaarder geword het. Haar slanke figuur het gelyk asof dit geweef is van maanlig en skaduwees. Lang silwerhare, gewoonlik in 'n eenvoudige vlegsel gevleg, het oor haar skouers uitgesprei in 'n sagtige golf wanneer sy alleen gebly het. Haar gesig, met fyn, soos uit ivoor geslypte gelaatstrekke, het die afdruk van 'n buiteaardse droefheid gedra en in haar groot, amandelvormige oë, die kleur van lentelig, het 'n diep, onuitwisbare weemoed geskuil. En dit het gelyk of hierdie oë nie die omringende woud gesien het nie, maar iets ver en verlore. Haar toevlug was 'n hoë, in die kruin van 'n eeueoue es verborge platform, wat die elwe die Oog van Lendor genoem het. Hiervandaan, deur die elblaredak, het 'n ongeskonde, sonder magiese versperring, uitsig op die naghemel oopgegaan. Wanneer die hele woud in 'n slaperige verdwyming gedompel was, het Leraal hierheen geklim, toegewikkel in 'n eenvoudige mantel van silwerstof, en haar blik na die sterre gewend, op soek in hul koue, onveranderde lig na 'n antwoord wat niks op aarde haar kon gee nie. Die lug was koud en dig, ruikend na rook en hartseer, en dit het gelyk of die duisternis self hierdie bitterheid opgesuig het, daardeur deurtrek soos met water. Leraal het op haar hoë plek gestaan, teen die naghemel geplaas en in die flikkerende uitspansel gestaar. Sy het nie net gekyk nie, sy het hierdie koue lug gedrink, gulsig, soos 'n dorsende wat water uit 'n stroompie drink, op soek in die meedoenlose en ou patroon van sterre na 'n antwoord wat sy nie op die grond, tussen as en pyn, gevind het nie. Sy het die vorme van sterrebeelde herken, wie se name gelyk het asof hulle altyd by haar was, sedert die eerste keer dat sy haarself bewus geword het. Hulle was deel van haar soos die klop van haar eie hart. In haar geheue het die stil, gelmatige stem van Quendlior opgekom, en sy het haarself weer gevoel as 'n kind wat op sy knieë sit, die growwe materiaal van sy klere onder haar handpalm voel. "Die sterre, my kind," het hy gesê, en sy stem was soos 'n verre gelei, "is nie net ligte in die nag nie. Dit is gode wat geslaap het, nadat hulle die werk van skepping voltooi het. Hulle het hierdie wêreld uit leegte en chaos geweef, dit met magie ingeasem, sy wette bepaal. En toe, moeg van groot dade, in 'n slaap gedompel, hulle liggame op die hemelruim laat skyn as herinnering en as testament." Hy het haar vertel dat aan die voet van hul onsigbare trone, in die saal van die Eindelose, die boek van Synde rus. 'N Folio, wie se bladsye van suiwer lig is, en die skrif van vibrerende drade van die lot self. Daar, in die stom en volmaakte patroon, is die verhaal van elke lewende wese opgeteken, van die eerste vonk van bewussyn tot die laaste asem. Elke traan, elke glimlag, elke val en elke opklimming. Die val van die ryk van Elmar, die dood van baie duisende by die mure van Bilrad, haar eie weemoed, dit was almal net reëls in die groot vertelling wat die sterregode reeds voor die geboorte van die tye neergeskryf het. In haar jeug het hierdie kennis haar siel met bewondering en eerbied gevul. Nou het dit pyn veroorsaak, dof en seer, soos 'n ou wond wat pyn in slegte weer. Sy het in die koelbloedige glans gestaar en probeer om die lot van die wêreld daarin te lees, om die kleinste kraak in die bekende patroon te vind wat die einde van hierdie waansin sou voorspel. Maar die sterre het stil en pragtig in hul standvastigheid gebly. Hulle het met dieselfde onverskilligheid geskyn toe die elwe en mense saam die eerste klip van Almarion gelê het, en het nou geskyn toe van die hoofstad van die ryk net 'n bleek, rokerige skaduwee in die menslike geheue oorgebly het. As alles vooraf bepaald is, het sy in die nag gefluister, gerig aan die slapende gode, en haar fluistering was soos die ritsel van 'n verdorde blaar: "Hoekom gee U ons dan die vermoë om te voel? Hoekom hierdie pyn? Hoekom hierdie liefde, as dit net ink op 'n bladsy is, wat U, opperpriester, vir ons geskryf het?" En toe, wanneer die twyfel ondraaglik geword het soos 'n strop om die keel, het sy na Quendlior gegaan. Hy het gesit, soos altyd, by die wit boom en gelyk soos deel van die landskap, nog een antieke, stil wese wie se wortels dieptes van die tye ingaan. "Vader," het sy begin en haar stem het gebewe, want vrees en wanhoop het haar siel gekwel, "as die boek van Synde bestaan, is ons lyding betekenisloos. Is ons net marionette wat 'n toneelstuk vir die slapende gode opvoer?" Quendlior het stadig sy gesig na haar gedraai, deurkruis met rimpels soos 'n kaart van uitgeleefde tydperke. Sy oë, diep soos putte waarin eeue verdwyn het, het na haar gekyk, nie met verwyt nie, maar met eindelose, onuitputbare jammerte. "Die boek van Synde, my kind," het hy gesê, en elke klank het in die stilte geval soos 'n druppel in 'n bodemlose waterreservoir, beskryf 'n rivier. Dit vertel sy oorsprong, sy draaie en die plek waar dit in die groot oseaan van vergetelheid uitmond. Maar dit skryf nie voor hoe die water moet vloei nie. Elke molekuul, elke skuim op die kruin van 'n golf, is vry in sy beweging. Ons wil, ons pyn, ons liefde, dit is die vloei van die water. Die gode het die rivierbed geskryf, maar nie die stroom nie. Ons lot is nie 'n ketting nie, maar 'n pad. En hoe ons daarop loop, met 'n lied of met 'n kreun, met trots opgehewe kop of op knieë kruip, dit is ons enigste ware keuse. Die sterre kyk nie na slawe nie, Liraal. Hulle kyk na akteurs aan wie die grootste vryheid gegee is, die vryheid om hul rol te leef soos hulle dit wil. Liraal het na sy woorde geluister en iets het in haar siel verskuif, soos 'n ysplate op 'n rivier in die lente verskuif. Die druk van voorbepaaldheid het nie verdwyn nie, maar het opgehou om met die vorige ondraaglike krag te druk. Sy het weer na haar platform geklim en na die sterre gestaar. Hulle het steeds geskyn, koud en ver. Maar nou het sy in hul lig nie onverskilligheid raak gesien nie, maar afwagting. Hulle het die wêreld wette gegee, die algemene weefsel van die geskiedenis geskets, en kyk nou hoe hulle skepping, elke elf, elke mens, elke dwerg, met hul keuse, hul pyn en hul hoop sy eie unieke en onherhaalbare patroon op hierdie weefsel borduur. En in hierdie gedagte het 'n nuwe, vreemde hoop geskuil. Miskien was die einde van hierdie toneelstuk nog nie geskryf nie. En miskien was hul keuse, stil en desperaat, om Lendor te bewaar, nie net 'n reël in die boek nie, maar 'n dapper pennestreek wat alles kon verander. In daardie nag, toe die wind van die ooste 'n besonder bytende reuk van branda saamgebring het, gemeng met iets metaalagtigs en vreemds, kon Liraal geen rus op haar platform vind nie. Die lug was dig, asof deurtrek met rook van verre brande, en selfs die sterre het deur hierdie sluier dof en bang gelyk. Sy het van die ys afgeklim en gegaan, waar sy al baie jare nie gestap het nie, na die allerste grens van Lendor, na die onsigbare muur wat hul ewige rus van die woedende eksterne chaos geskei het. Die pad, wat eens deur die elwe die pad van vriendskap genoem is, was nou net 'n bleek skaduwee van 'n roete, wat teen 'n onsigbare hindernis doodgeloop het. Op die plek van die gekerfde marmerhekke, eens die simbool van die verbond, het 'n hoop gesmelte klip gelê, begroei met bleek, spinnenwebagtige mos. Die magie van die versperring was nie aggressief nie, dit was absoluut. Dit het nie gebrand of weggestoot nie, dit het eenvoudig nie deurgang toegelaat nie, en die vlees het teen iets volmaak glad, koud en onwrikbaar gestuit, wat hoog opgestyg het. Liraal het twee tree van die onsigbare grens stilgehou. Sy het haar hand stadig uitgesteek, en die punte van haar vingers het 'n ligte, maar onoorkomelike weerstand gevoel, asof sy die oppervlak van water aanraak wat in volmaakte gladheid gestol het. Oor die kant van die versperring het Arendel gevloei, op die verre oewer het die woud skielik geëindig, en die oog het op 'n uitgebrande vlakte geval, waar die oorskot van verbrande plase en verkoolde boomgeraamte soos korste op 'n siek grond donker afgeteken het. Daarvandaan het die wind gewaai, en nie net reuk saamgebring nie, maar die wese van verval self, die fluistering van 'n vernietigde wêreld. En toe sien sy nie mense van vlees en bloed nie, maar iets anders, 'n visioen, misleiding, wat deur die weefsel van die werklikheid gesyfer het. Deur die sluier van magie, soos deur 'n dowwe glas, het horison skaduwees gewemel. 'N Armsalige, geskeurde optog van spooke. Hulle het na die weste geswerf, na die onsigbare rivier Arendel, soos blinde katjies, mekaar in hul bewusteloosheid wegdruk, oor klippe van 'n nie bestaande pad gestruikel. Sy het gesien hoe 'n moederspook 'n lapbondel fantom teen haar bors gedruk het, tevergeefs probeer om dit teen die wind te beskerm wat nie in hul wêreld kon waai nie, hoe 'n ou man, leunend op 'n stokmis, skielik gestil en klankloos in niks opgelos het, en niemand van die ander skaduwees omgekyk het nie, hoe twee mans met leë oogkasse mekaar by die keel gegryp het oor 'n halfverrotte aartappel wat in hul vingers rok gesmelt het. Dit was nie heldhaftigheid nie, dit was nie 'n geveg nie. Dit was die verval self vertoon as 'n stom toneelstuk. Die stadige, pynlike verval van wat die elwe eens as 'n groot ras geag het. Liraal het gekyk en haar hart, gewoond aan stil hartseer, het van akute, byna fisiese weemoed saamgeknip. Sy het Quendlior se woorde oor die rivier en rivierbed onthou. Hierdie mense visioene het nie geswem nie, hulle het versuip, hulle is teen klippe gegooi, hulle het in hul eie vuilheid verdwyn. En die sterre, koud en onverskillig, het oor hierdie misleiding geskyn, elke sekonde van hierdie doodstryd in hul ewige boek ingeskryf. Sy het geen woede gevoel nie. Sy het ook nie die begeerte gehad om te help nie, hulp sou 'n bespotting van hierdie echo van lyding gewees het. Sy het net die yskoue helderheid gevoel. Die versperring was nie net nodig sodat mense nie Lendor kon binnegaan nie. Dit was nodig sodat die elwe nie heeltemal sou sien waarin die gees van die wêreld verander het wat hulle eens probeer red het nie. Sodat hierdie beeld nie die laaste vonk van iets anders as hartseer in hulle doodmaak nie. Skielik het een van die spooke, 'n seun, ongeveer 10 jaar oud, met 'n gesig bevuil met roet en mistrane, sy kop opgelig en reg deur die versperring gestaar, reg na haar. Sy blik was dof, nie sienend, vol dierlike vrees, maar nie op haar gerig nie, maar deur haar, in die wese van Lendor self, in die lewe, rus en redding wat hy net vaag gevoel het. Hy het sy handrok uitgesteek, sy vingers het die leegte oor die kant van die versperring gegryp. Lerald het onwillekeurig 'n tree teruggedoen in die skaduwee van 'n ou denneboom. Haar eie hand het steeds die koue van die versperring gevoel, wat haar van hierdie misleiding geskei het. Die seun het iets uitgeskreeu, maar net 'n brokstuk klank het tot haar gedra, nie 'n woord nie, maar 'n eensaam, desperate klank, soos die gehuil van 'n gewonde dier, verdof deur die dikte van magie. Toe het sy spookhand saamgesmelt met die hand van 'n ander skaduweevrou, en hy het, struikelend, in die swerwende skare opgelos. Lerald het nog lank gestaan, totdat die laaste skaduwees in die skemermis opgelos het, verslind deur die leegte wat hulle gebaar het. Die wind in Lendor het nie gaan lê nie, maar die visioen het verdwyn en die bekende harde stilte het weer geheers. Maar nou was dit anders. Dit was versadig met hierdie klanklose gil. Dit het in die lug gehang, onsigbaar en onhoorbaar vir almal behalwe haar, het haar gehoor van binne gesny, vermeng met die fluistering van blare en die gesing van 'n stroompie, 'n spookagtige litteken op die siel, gelaat deur die ekko van 'n ander se ondergang. Sy het omgedraai en van die grens af weggegaan, terug na die hart van die woud. Maar met haar het hierdie kennis nou gegaan, kennis nie net van chaos nie, maar van spesifieke, afsonderlike pyn. Die eensaam gil van die seun het in haar siel gedring soos 'n splinter. En sy het die vreeslikste ding verstaan. Hul aftog, hul afsydigheid, hul stil, wyse hartseer, dit was alles nog 'n vorm van dieselfde waansin wat oor die kant van die versperring geheers het. Mense het mal geword van aksie en die elwe van aksieloosheid. En albei hierdie waansinne het doodgeloop. Na 'n paar dae, toe sy teruggaan na die witboom, het sy Quendlior gesien. Hy het nie geslaap nie, sy oë was oop en het na haar gekyk, asof hy gewag het. En in sy blik het sy nie troos gelees nie, maar dieselfde nuwe, vreeslike begrip. Hulle het stil na mekaar gekyk, die jong elfedame en die ou priester wat die ydelheid van eeue geken het. En in hierdie swy het iets onrusbarende en onvermydeliks gebore. Die einde van hul stil afwagting het gelyk, het gekom. Die rivier van die lot, beskryf in die boek van Synde, het 'n gevaarlike drempel genader en sy stroom was gereed om vir altyd te verander. Sy het teruggegaan na die witboom, maar rus het haar nie meer gevind nie. Die spookagtige gehuil van die seunvisioen het nou in haar gewoon soos 'n tweede siel, vreemd en opdringerig. Snags, wanneer die koor van woordelose melodieë stilval, het hierdie klank besondere krag verkry. Dit was nie net 'n herinnering nie, dit was 'n lewende wese wat gevoed is deur haar stilte en gegroei het, elke hoekie van haar bewussyn vul. Hierdie klank was soos 'n verre ekko, maar die ekko was skerp soos 'n glasskerf in die brein gedruk. Dit het nie in die ore geklink nie, maar het ergens agter die oë ontstaan, in daardie diepte waar nagmerries gebore word en vergete vrese bewaar word. Soms het dit saamgesmelt met die geritsel van blare en toe het die hele woud rondom haar gelyk soos een groot, asemende wond. Sy het haarself betrap hoe haar lippe klankloos beweeg, daardie enkele, onartikuleerde noot van wanhoop wat sy by die versperring gehoor het, herhaal. Hierdie gehuil het haar persoonlike stilte geword, haar eie stom lied. Quendlior se blik, wat haar by die boom ontmoet het, het anders geword. In sy bodemlose, wetende oë het sy nie troos gelees nie, maar stil erkenning. Hy het ook gesien. Nie dieselfde visioen miskien nie, maar iets verwant, krake in die weefsel van die heelal self, waardeur die doodstryd van 'n sterwende wêreld gesyfer het. Sy gesig, deurkruis met rimpels soos 'n uitgedroogde rivierbed, het gelyk of dit hierdie nuwe swaarte opgesuig het. Hy het geen woord gesê nie, maar wanneer hulle blikke mekaar ontmoet het, het sy gevoel hoe iets koud en hard, soos 'n ondergrondse klip, in haar binneste sak. In hierdie stil kennis was niks vaderliks nie, niks kalmerends nie. Daar was net die kaal, ontblote waarheid wat nie in woorde geklee kon word nie sonder dat iets binnebreek. Sy swy het harder gepraat as enige preke wat hy onder die skaduwee van die witboom in vroeër tye gehou het. Eendag in die nag, toe die maan besonder koud en onverskillig was, in die lug gehang het soos 'n dof, uitgeslaande silwer, het Leral weer na haar platform in die kruin van die es geklim. Die lug was stil en dig, deurtrek met reuk van dennenaalde en verrotte grond. Die mos onder haar voete het nagvog afgee. Maar hierdie keer het sy nie by die sterre antwoorde oor lot of vrye wil gesoek nie. Sy het na die ooste gekyk, waar oorkant die onsigbare muur van die versperring die wêreld van mense gelê het. Haar oë, wyd oop, het die duisternis opgeneem, probeer om daarin iets anders as haar eie refleksie in die magiese sluier te onderskei. En die sterre het geswyg. Hulle het in die yse hoogte gehang, onbeweeglik en ver, het geen troos of veroordeling aangebied nie, slegs onverskillige glans oor twee wêrelde, waarvan een mal geword het in woede en die ander in swye. Hul lig het haar nou nie gelyk soos 'n goddelike teken nie, maar soos 'n eenvoudige, fisiese feit, so toevallig en betekenisloos soos 'n klip op die pad. In hierdie koue flikkering was daar geen wysheid of doel nie. En toe verstaan sy. Sy verstaan wat sy nie vroeër durf dink het nie. Die gedagte het nie gekom soos 'n openbaring nie, maar stadig soos naderende koue en die hele ruimte van haar verstand gevul. Hul versperring, hul heilige stilte, hul aftog, dit was alles vlug. Vlug van verantwoordelikheid wat hul eie lang lewe op hulle gelê het. Hulle het gekyk hoe kinders met vuur speel, wetende dat hulle hulself sal brand, en in plaas daarvan om die vuurhoutjies weg te neem, net weggedraai, hulself getroos met die gedagte dat dit voorbepaald was. Hulle het agter wysheid weggesteek soos agter 'n skild, maar die skild was geweef van spinnekopweb en selfbedrog. Hulle het nie die wêreld bewaar nie, hulle het hul koppe in die sand begrawe terwyl die wêreld agter hulle rug gebrand het. Hierdie gedagte was vreeslik, want dit het hulle van hul laaste regverdiging, hul laaste bietjie heiligheid, beroof. Hierdie gedagte was bitter soos als en swaar soos dwergklip. Die bittere nasmaak het in haar keel opgekom, droog en bytend. Die swaarte het op haar skouers gedruk, asof hulle skielik 'n mantel van lood en as oor hulle gegooi het. Maar dit het ook 'n vreemde verligting gebring, verligting dat die illusie uiteindelik verdwyn het. Dit was soos wanneer jy van 'n swaar droom wakker word en besef dat die nagmerrie net 'n droom was, maar dan dadelik besef dat die werklikheid waarin jy wakker geword het, niks beter is nie. Hulle was nie wyse bewaarders wat die einde van die storm afwag nie. Hulle was diegene wat hulself in die verste kamer van 'n brandende huis toegesluit het, voorgegee dat hulle nie die reuk van brandas ruik nie, en mekaar fluisterend oortuig dat die rook agter die deur net die aandmis is. In daardie nag het sy nie saam met die ander gesing nie. Sy het alleen op die koue planke van die platform gesit, haar bene onder haar ingetrek, rug na die sterre, gesig na die ooste, en geluister. Sy het nie na die lied van die woud geluister nie, nie na die fluistering van wind in dennenaalde nie, maar na daardie stilte wat harder as enige gedreun was, die stilte van haar eie skuld en aksieloosheid. Dit was 'n stilte vol nie van klanke nie, maar van hulle afwesigheid. Die afwesigheid van die geklop van byle wat iets nuuts bou, die afwesigheid van kindergelag, die afwesigheid van selfs skreeue van woede en pyn wat ten minste 'n teken van lewe sou gewees het. Sy het na hierdie leegte geluister, en dit het gelyk asof die tyd self hier gestop en verstyf het, verander in 'n dun, klinkende film wat op die punt staan om te bars. En toe die spookagtige gehuil uiteindelik in die melodie van haar siel ingevleg is, haar eie polsslag, haar eie asemhaling geword het, het 'n ster in die ooste geval. Leraal het op haar platform verstom, haar asem ingehou. Die lig het gelyk asof dit uit haar longe gevloei het. Dit was nie net 'n vallende vuurtjie nie, nie een van daardie klein sterretjies wat soms die lig streep en uitdof nie. Dit was 'n skeuring. Lang, weemoedige spoor het die lig gestreep, soos met 'n mes deur die fluweelstof van die nag gesny, 'n dun, rokende wond van lig agtergelaat, en ergens oor die horison verdwyn, verder as daardie lande waar die visioene vandaan gekom het. Sy het sy pad gevolg totdat haar oë van inspanning gewemel het, totdat donker kolle voor haar pupil gesweef het, probeer om die boodskap in hierdie skielike beeld te ontsyfer. Wat is dit? 'n Voorteken. 'n Simbool van iemand se dood, van 'n hele volk, 'n hele era. Of 'n teken dat een van die drade in die boek van synde afgebreek het, gebars onder die gewig van die ondraaglike, niks anders as leegte en 'n stom vraag agtergelaat het. Voordat sy dit kon begryp, het nog twee met 'n tussenpose van 'n paar swaar hartklop, klop wat sy in haar slape en in haar gebalde vuis gevoel het, ook losgebreek. 'N magtige goudrooi bol, sy pad was duidelik en onverbiddelik soos 'n hamerhou. Dit het oor die allerpieke van die draakrug gesweef, die swart, getande kruine vir 'n oomblik met 'n bloedige skynsel verlig en uitgedof, 'n purpergloed agtergelaat, asof 'n reuse smeltoven in die ingewande van die berge opgevlam het en sy lig deur die dikte klip gebreek het. Leraal het 'n skok gevoel, nie fisies nie, maar 'n soort innerlike, asof die kliphart van die wêreld in 'n kramp saamgeknip het en hierdie kramp ekho in haar eie bors gevind het. Die dwergs. Dit het iets oor die dwergs gesê, oor hul hardkoppige, eensaam oorlog in die ondergrondse duisternis, oor die woede wat in die klip ingewande opgesluit is en daar klop soos 'n gevang dier. Hierdie lig was die lig van gesmelte metaal en ou woede. Die tweede ster het na die suide gejaag, na die warm see, waar die hawens van die ryk eens gelawaai het. Sy lig was koud, groenagtig, giftig, soos die lig van 'n rottingskol in die diepwoud. Dit het nie met 'n flits uitgedof nie, maar het gelyk asof dit in die duisternis opgelos het, dunner geword het, gesmelt het soos suiker in water, net 'n onaangename, prikkelende sensasie in die lug agtergelaat, soos die reuk van ozon na 'n donderstorm, maar sonder sy suiwerende krag, net droë, bytende bitterheid. Die suide. Die voormalige provinsies van die ryk, waar warm see die vasteland met sagte golwe gewas het, en wat nou, volgens gerugte wat deur wind en skaars, bang voëls gebring is, deur 'n ander soort magie regeer is, donker, ingewikkeld, vol sluwheid en stil, sielvreterende verval. En toe ontplof die lig. Die stilte, wat een kort, gespanne oomblik geduur het, is aan stukke geskeur. Nie een of twee nie, nege sterre het dadelik van hul plekke in 'n chaotiese, woedende dans van die dood losgebreek. Hulle het deur mekaar geval, sonder ritme, sonder orde, soos stikkende krale van 'n gebarste string. Hulle gloeiende sterte, blou, wit, bloedrooi, het mekaar gekruis, verstrengel in 'n onleesbare, kronkelende web, in 'n reuse, mal patroon wat die oog gesny het. Hulle het op die noorde geval, in die koue wildernisse, na die weste, na die verre see, na die suide en na die ooste. Dit was nie meer 'n teken nie, was nie 'n simbool nie. Dit was doodstryd. 'n Katastrofe wat op die hemel self, op die fondamente self, neergestort het. Leraal het opgespring, haar vingers het in die growwe hout van die platform se reëling vasgeklem, totdat haar knokels wit geword het en vog onder haar naels uitgekom het. Die hout het in haar vel gedring, maar sy het geen pyn gevoel nie, slegs yskoue vrees wat van die basis van haar ruggraat opgekom het. Sy het probeer om elke vallende ligpunt te volg, die patroon te bereken, te verstaan waar presies hulle val, of daar sin, rigting, enige wrede logika in hierdie val was. Maar dit was onmoontlik. Hulle spore het verlore geraak in die chaos van ander spore, oor mekaar gelê, mekaar oorkruis, 'n verblindende, onbegryplike kaleidoskoop van vernietiging geskep. Dit was nie 'n rivier wat in 'n voorspelde, in ewigheid uitgekapte rivierbed vloei nie. Dit was 'n vloed, skielik en alles verpletterend, wat alle oewers, alle steunpunte, alle vorige beloftes en ooreenkomste weggevee het. En hulle, in hul stille vesting van blare en stilte, het midde in hierdie vloed gestaan en gekyk hoe die lig in mekaar stort. Die diep, klinkende stilte van Lendor, wat 'n oomblik gelede so hard was dat jy die klop van jou eie hart daarin kon hoor, was nou verpletter, platgedruk deur hierdie stom, alles verpletterende sterreval. Selfs die spookagtige, sielverstyfende gehuil van die seun, die ekho van 'n ander se doodstryd, het teruggetrek, stil geword, verslind deur die aangesig tot aangesig met hierdie kosmiese ineenstorting. En in hierdie oomblik, deur haar siel wat deur die gesig doof geslaan is, het 'n klank tot haar gedra. Nie van die lig nie, nie uit die donderende afgrond nie, maar van onder, uit die diepste, verborge ingewande, uit die hart van die woud self. 'n Stil, droë, skaars waarneembare kraak, soos die knars van ou bene. Dit het van die wit boom gekom. Leraal het stadig, asof sy hierdie beweging weerstaan het, haar blik van die lig, steeds brandend en vol spore van gesneeuwelde ligte, na onder in die skemer, waar Quenlior onder die skaduwee van ou, stille esbome gestaan het, oorgeplaas. Hy het nie na die sterreval gekyk nie. Sy blik, swaar en aandagtig, was vasgepen op die reuse, melkwit stam van die boom. En Leraal, sy blik gevolg, het gesien waarvan die bloed in haar are gestol het, in yswater verander. Vanaf die basis van die boom, van daardie plekke waar sy magtige wortels in die slapende grond gegaan het, opwaarts teen die skors, stadig, onverbiddelik, soos 'n giftige lood, het 'n dun, steenkoolswart kraak getrek. Dit was nog nie diep nie, maar tot skrik duidelik, asof die hand van 'n kartograaf 'n inkstreep op antieke, kosbare perkament getrek het. En dit het gelyk of hierdie kraak lewend was, dit het gepols in takt met haar eie, uit die bors springende hart, en met elke polsslag, elke klop, het dit effens langer, effens wyer, effens duideliker geword. Die val van sterre was chaos daarbo in die koue ruimtes tussen wêrelde. Maar dit was dood. Dood hieronder. Dood van Lendor self, sy siel en sy testament. Die begin van die einde van hul ewige, hul laaste toevlug. Laeral het haar oë opgelig en Quinglior se gesig gesien. Daarop was geen skrik, geen wanhoop, nie eens hartseer nie. Slegs eindelose, allesverslindende, allesverstaande moegheid, wat sy herken het van ou portrette van konings wat hul oorloë verloor het. Hy het stadig, met moeite, asof sy kop uit klip uitgekap was, sy kop opgelig en haar blik ontmoet. En in hierdie blik, diep soos 'n put, het sy gelees wat hy nooit met woorde sou sê nie, wat nie hardop uitgespreek kon word nie. "Die rivierbed het verdwyn, my kind," het sy blik gesê. "Nou is ons almal net water in die oseaan van chaos." Die stilte wat geheers het nadat die lig die laaste sterre uitgestoot het, was van 'n ander aard. Dit was nie vreedsaam of kalmerend nie. Dit was die stilte van verstomming, soortgelyk aan die wat na 'n donderslag volg wanneer die ore nog deur die gedreun doof geslaan is en die wêreld stil staan in afwagting van die volgende onvermydelike dreuning. Die lug wat nog onlangs dig en deurtrek was met bekende reuke van dennenaalde, klam grond en nagblomme, het nou 'n dowwe, skaars waarneembare, maar daarom des te meer onheilspellende reuk van osoon en gesmelte klip afgee. Die bittere nasmaak van kosmiese katastrofe wat deur skynbaar onverbreekbare magiese versperrings gedraai het. Rondom die wit boom, aan die voet waarvan die onheilspellende swart kraak gaap, het die elwe van Lendor klankloos, soos skaduwees op die muur van 'n uitdowende vuur, vergader. Hulle het sonder oproep, sonder bevel, saamgevloei, gedryf deur 'n enkele, sielverskeurende gevoel wat elkeen, van die jongste tot die oudste, deurboordring. Hulle bleek, pragtige gesigte het in die bedrieglike maanlig gelyk soos uitgekerfde marmermaskers van stom hartseer. Krygers in verslete groenmantels, wat nog na die rook van wagvure geruik het, wewers wie se fyn vingers nog die reuk van baswissels bewaar het, sangers wie se stemme eens liedere van die geboorte van sterre kon saamstel, nou stil, hulle almal. Van die allerjongstes wie se lewe net eeue gemeet is, tot die antieke oudstes wat die geboorte van Almarion onthou, het na Quinglior en die verwonde boom gekyk. Hulle is nie deur 'n woord saamgebring nie, maar deur 'n gedeelde wond. Hul ewige huis, hul laaste toevlug, was nie net gewond nie. Hierdie wond was dodelik en hulle het dit met hul vel, hul hart, elke deeltjie van hul wese gevoel. En toe die stom staan verbreek, het Laeral vorentoe gestap. Haar gewoonlik stille, sagte stem het gelyk of dit die hele drukkende swaarte van die woudstilte en die metaalagtige gelei van die gebarste hemelruimte opgeneem het. Dit het sag geklink, maar met so 'n deurdringende, byna ondraaglike helderheid dat elke woord soos 'n geslypte ysnadel in die hart vasgesteek het. Sy het nie gepraat soos 'n siener wat oor die toekoms waarsku nie, maar soos 'n getuie wat van die slagveld afkom. Sy het hulle van haar visioen by die grens vertel, nie van gesigloos chaos of abstrakte oorlog nie, maar van spesifieke, afsonderlike, vreemde doodstryd. Van die seun-spook wie se wyd oop oë vol stom, dierlike vrees was, van sy klanklose gil wat nou in haar gewoon het, deel van haar siel geword het. Sy het hulle van haar vreeslike insig vertel. Dat hul aftog, hul wyse, trotse hartseer, hul afsydigheid, dit is dieselfde vorm van waansin as die woede van diegene wat oorkant die versperring gebly het. Die aksieloosheid wat hulle gekies het, was hul eie pes, hul eie plaag. Toe sy klaar is, het 'n stilte gevolg, nog dieper en swaarder as voorheen. Maar nou was dit nie leeg nie, maar dig met lood gevul, swaar van die bitter besef wat stadig in elke hart ontkiem het. Hulle het jare lank hulself oortuig dat hul pad die enigste ware, die pad van wysheid, geduld en afwagting. En hierdie jong elfedame, wie se eie siel, soos geblyk het, net so kwesbaar en oop vir pyn was as hul eie, het hulle die bittere, onverbiddelike spieël gewys. Hulle is nie bewaarders wat waardig die einde van die storm afwag nie. Hulle is diegene wat weggekruip het, wat weggedraai het. Quintlier het haar nie weerspreek nie. Hy het gestaan, effens leunend op sy gladde staf van ligte hout, en sy blik, gewoonlik op die dieptes van eeue en deur die sluiers van wêrelde gerig, het nou stadig oor die bekende gesigte van sy volk gedwaal. In sy oë was daar nie 'n skaduwee van woede of begeerte om te weerspreek nie, slegs daar dieselfde allesverstaande moegheid waaroor Laeral 'n oomblik gelede gedink het. Hy het geknik, stadig en swaar, asof sy kop met lood gevul was. "Die rivier het sy oewer oorgestroom," het hy gesê, en sy stille, bejaarde stem wat van sy lippe gekom het, het harder geklink as enige gevegskreet of baseinroep. "Die patroon van sterre is geskeur, en die draad daarvan kan nie weer geweef word nie. Die kraak op die boom, dit is nie 'n gewone wond nie. Dit is 'n naad wat op die liggaam van die wêreld self bars." Ons afwagting het geëindig. Daar is 'n einde daaraan gekom. Die besluit is nie gebore in hewige debatte nie, nie in botsing van opinies nie, maar in daardie selfde stil ooreenkoms, daardie diep begrip wat eeue lank, soos ondergrondse waters, hul hele lewe gevoed en beheer het. As die einde van die voorspelde pad aangebreek het, as die bladsye van die boek van synde wit geword het en nie meer rigting aandui nie, beteken dit dat die enigste manier om te verstaan wat gebeur, die enigste roete in die aaklige duisternis, is om te draai en in die verlede te kyk. Om te weet of iets so voorheen gebeur het. Om in die kronieke van uitgedoofde eras, in die rekords van vergete sangers die sleutel, die meesterklap tot wat gebeur te vind. En so, vir die eerste keer in baie, baie jare, het die elwe van Lendor nie na binne, nie na die stilte van hul eie harte nie, maar na die stowwerige, na tyd ruikende folio's wat in die dieptes van hul groot biblioteek gerus het, hulle aandag gerig. Die stilte in die biblioteek was van 'n spesiale soort, nie die swye van leegte nie, maar 'n dig, gekonsentreerde, lewende asemhaling van antieke kennis wat eeue lank opgehoop is. Die lug hier was koel en klam, dit het stadige spiraalbewegings opwaarts gewervel, langs die reuse lewende stam wat terselfdertyd steunpilaar, dak en bergplek gedien het, en het nie na bedompigheid en skimmel geruik nie, maar na was van gedoofde kersse, hars en die bitter, soetagtige styfmeel van plante wie se gedroogde blare eeue lank tussen bladsye gelê het, die geheue van lank vervloë lentes bewaar. Lig het hierdeur gebreek deur venstertjies wat in die skors self uitgekap is, lig nie gelyk en vervelig nie, maar veranderlik, speel soos in 'n regte woud. Het beweeglike kolle op die tekstuurvloerplanke en op die bande van gepoleerde tydhout gelê, waarop eienaardige rune in 'n ingewikkelde dans verstyf het. Hulle het opwaarts gegaan op die spiraaltrappe, wat langs die lewende mure stam kronkel, en elke tree het gedemp, klam klop teen die poreuse, asemende hout wat met onsigbare lewe gepols het, weergegee. Quintleer het voorgeloop en sy uitgedroogde hand, vingers dun en deurskynend soos verouderde geel perkament, het onbewustelik oor die regbande van folio's gegly, wat reguit in die skors, in die lewende vlees van die boom, ingebou is. In hierdie oomblikke het hy gelyk soos die laaste verdroogde blaar wat deur 'n skielike windvlaag van ander, lankal verdwene eras hierheen gevoer is. Die elwe, hierdie ewige kinders van die woud wie se siele geweef is van sonstrale en fluistering van blare, het met byna eerbiedige, aangebore versigtigheid aan die bande van boomskors en die bladsye waarop ink, gekook uit donker bloedagtige sap van vergete bessies, verstyf het, geraak. Hulle het in hierdie rolle nie net 'n antwoord gesoek nie, nie droë kennis nie, hulle het troos gesoek, 'n ekko van ou sekerheid, 'n sleutel wat die deur na die waansin wat met die wêreld gebeur, kon oopsluit. Hulle het gesmag na 'n profesie wat duidelik sou verklaar waarom die lug krake kry, die afgrond bloot lê, en die aarde self onder hul voete kreun in 'n stomkoors. En die biblioteek, hierdie kloppende hart van Lendor, hierdie groot, stil bewaarder, het op hul stom, desperate smeekbede geantwoord. Sy antwoord was nie in donder nie, nie in 'n verblindende flits nie, maar in 'n stil, aanhoudende, byna fisiese roep wat van die allerboonste vlak gekom het, waar die magtige takke van die reuse antieke stam dig bymekaar gekom het en 'n natuurlike, goddelike gewelf gevorm het. Die rol wat hulle daar gevind het, het nie op sy bure gelyk nie. Dit het in 'n uitsparing gerus, asof spesifiek daarvoor in die boom self vlees gegroei, en was swaar en koud aan die gevoel, asof geweef uit dunste, aan mekaar gesmelte plate van donker, flikkerende mika. Om daarna te kyk, kon 'n mens dink dat helder, uitgedoofde ligte vir ewig in sy dowwe, lae diepte gevange geneem en gedoof is. Die letters, in sy growwe oppervlak gedruk, is nie op die bekende manier gelees nie, met die oë, hulle word met die vel gevoel, word in die vingerpunte opgeneem soos vog in uitgedroogde grond opgeneem word, en weerklink ergens diep in die bene as 'n dof, groeiende gedreun, soos die ondergrondse ekko van 'n ver, onrustige alarmklok. Om dit te begryp, moes 'n mens jou oop handpalm oor die onvriendelike, koue platvlak beweeg, jou oë toeknyp en met jou hele wese luister na die vibrasies wat uit die dikte van die materiaal gekom het, na die vae ekko's van betekenisse wat gebore is selfs voordat die wêreld 'n naam gekry het, toe duisternis en lig een geheel was. En die rol het met hulle gepraat. Sy stem was nie 'n klank nie, dit was soos die geknars van antieke, veryste takke teen 'n deurdringende wind, die geritsel van rots wat in die afgrond stort, die stil, onverbiddelike omrol van gepoleerde tydklippies in die swart ysebuik van ondergrondse riviere. Dit het nie in die ore geklink nie, dit was 'n sensasie gebore in die senuwee eindpunte, dring in die bewussyn nie deur gehoor nie, maar deur die vlees self, deur die vae, Slymerende geheue van bloed wat die echos van daardie tye bewaar het, toe selfs die elwe, hierdie pragtige en droewige kinders van die wêreld, net 'n vage belofte, 'n onduidelike skaduwee in die hart van ewigheid, was. En dit is wat die rol aan hulle vertel het, met sy stem wat soos die dof gedreun van die diepste, warmste ingewande van die planeet klink. Toe die wêreld nog 'n blinde konsep in die hart van die groot leegte was, het die ware gode, wie se name geen taal waag om uit te spreek nie, die boek van synde oopgemaak. Sy bladsye was geweef van oorspronklike lig en die letters van vibrerende drade van die lot self. Maar hierdie boek was leeg, want daar was niemand om die geskiedenis van die heelal te skryf nie. Toe het die gode die 12 geeste ontbied, die woedendste en die sterkste. Hierdie geeste het in die groot duisternis gewoed, sonder vorm of doel. Vuur, water, aarde, lig, natuur, metale, lig, materie, tyd, duisternis, siel en chaos het mekaar in 'n ewige oorlog sonder einde verslind. Die gode het hulle groot diens aangebied om vorm te kry en bewaarders van die elemente te word, wie se verenigde wille die gewelf van die hemel sal optrek en die aarde sal vestig. As beloning vir hierdie diens sal hulle die eerste letters in die boek van synde word, ewige sterre op die hemelruim wat alles wat lewend is sal lei. So is die 12 bewaarders, halfgode wat sterre geword het, gebore. Ignis, ster van vuur, sy woede in wil omgesit, het nie net vlam geword nie, maar die beginsel van transformasie self. Hy is die hitte in die are van 'n lewende wese, die vonk in die brein van 'n uitvinder, die verterende suiwering vuur wat siekte van die veld uitbrand, en die kern van die planeet wat nuwe lande in die vurige chaos van vulkane gebaar. Sonder sy ingehoue mag sou lewe nie opgewarm het nie, en metaal nie uit erts gebore geword het nie. Nereia, ster van waters, haar wese het stroom geword. Sy is die bloed in die are van die wêreld, wat nie net lewe dra nie, maar ook geheue. In haar waters is die geskiednisse van gevalle beskawings opgelos, trane van vreugde en wanhoop, die fluistering van vergete name. Sy is die strelende reën wat oes nat maak, en die meedoenlose vloed wat sonde wegspoel, en die ewige kringloop wat bergpieke met die see se diepte verbind. Gom, ster van aarde, sy wil het die wankelende stof van die heelal vasgemaak. Hy is nie net grond onder die voete nie, maar die geduldige, onhaastige vlees van die planeet. In sy mag is dit om oes te gee of om sy buik oop te maak en stede te verslind. Hy bewaar in sy kliptablette die kroniek van eras en in die donker ingewande, onmetlike rykdomme en geheime wat sowel mag kan gee as tot waansin kan stort. Zephyr, ster van lig, hy is die asemhaling van die wêreld self. Sy siel is in die fluistering van blare en in die gebulder van 'n orkaan, in die eerste gil van 'n pasgeborene en in die laaste sug van 'n sterwende. Hy versprei sade, reuke van verlande en roep onuitgespreekte woorde en geheime gedagtes, meng dit in 'n onsigbare, ewige dans. Hy is die onsigbare bemiddelaar tussen alles wat is. Driade, ster van natuur, sy is die onstuimige, uitbundige krag van groei. Haar asemhaling is in die spruit wat onder teer uitskiet, in die weelderige kruin van 'n 1000-jarige eik, in die komplekse, broeisame web van lewe waar die dood van een skakel die dood van alles dreig. Sy ken nie goed of kwaad nie, net eindelose strewe na lewe, om die leegte met groen geraas van bestaan te vul. Vulkan, ster van metale, hy is wil wat in vorm beliggaam is. Sy hamer het uit chaotiese erts die eerste klompie gesmee, die wet van sterkte bepaal. Hy het die wêreld nie net metaal gegee nie, maar ook swaard en ploeg, spyker wat skip vasmaak, en kroon op die koning se hoof. Sy gawe is die krag van beskawing, maar ook sy wapen, wat sowel skepping as teregstelling dra. Limen, ster van lig, hy is die bron nie net van glans nie, maar van bewussyn self. Sy partikels is die vonke van rede, die openbaring van 'n digter, die onwrikbare wil van 'n kryger, die drade van magie wat deur die weefsel van werklikheid gaan. Hy is daardie vonk wat die eerste sterre aangesteek het en wat in die diepte van 'n denkende blik skyn, wat nie net sien toelaat nie, maar ook begryp. Morpheus, ster van materie, sy mag is die veranderlikheid self. Hy is die beginsel van alchemie, van ewige transformasie. Ys word water, water stoom, sand glas en dooie vlees stof en nuwe grond. Hy herinner die wêreld dat niks in sy vorm ewig is nie, dat alles vloei, alles verander, en die dood self net 'n oorgang na 'n ander toestand is. Chronos, ster van tyd, hy is nie 'n tiran nie, maar 'n kroniekskrywer. Sy rivier vloei in een rigting, gee alles wat bestaan ritme. Die wisseling van dag en nag, seisoene, geboorte, bloei en verwelking. Hy vleg elke oomblik, elke daad in die eindelose rol van synde, laat die wêreld nie toe om in 'n ewige en nou te verstyf of in onsamehangende oomblikke uitmekaar te val nie. Embrus, ster van duisternis, hy is die bewaarder van afwesigheid. Sy besittings is nie kwaad nie, maar rus, stilte, vergetelheid en geheim. Hy is die vreedsame nag wat rus gee van die woedende dag, die swye van grotte wat antieke geheime bewaar, die buik wat siele met lewe swaar ontvang. Hy is die noodsaaklike pouse in die groot simfonie van bestaan. Animus, ster van siele, hy is die spinster van lewens. Uit verspreide vonke van synde vleg hy unieke patrone van afsonderlike siele, stop daarin die dors na lewe, die vermoë tot hartseer en vreugde, tot liefde wat sterker as die dood is, en tot hoop wat selfs in aaklige duisternis skyn. Hy asem lewe in klei en neem dit terug wanneer die pad afgelê is, hou ewige rekening van alle harte wat ooit geklop het. Erebus, ster van chaos, sy offer is die grootste van almal. Hy het ingestem om sy element tot skepping te rig. Sy krag is die engine van toeval, onvoorspelbaarheid, mutasie. Danksy hom kan 'n kind as geniaal gebore word en op 'n vertrapte veld kan 'n ongekende blom ontkiem. Hy bring in die stywe raamwerk van die heelal 'n element van onvoorspelbaarheid, kreatiewe wanorde, sonder wat die wêreld 'n statiese, dooie meganisme sou word. Elkeen van hulle, nadat hy sy rol aanvaar het, het 'n ster op die hemelruim en 'n reël in die boek van synde geword. Solank hulle sterre brand, vloei die rivier van die lot, solank hulle lig skyn, staan die heelal. Toe die laaste ekko van die verhaal in die koue dieptes van die mika-plate stil geword het, het die elwe in verblufte stilte gestaan, en dit het gelyk of die stilte self die betekenis van wat gehoor is, opgesuig het. Hulle het na die kraak op die witboom, die aardse beliggaaming van Driade, gekyk en nou, uiteindelik, die onmetlike skrik van wat gebeur, verstaan. Die val van sterre van die hemel, die siekte van die wêreld, die swart kraak op die hart van hul huis, dit alles het een ding beteken, en hierdie kennis was swaarder as enige lood. Die stilte in die groot biblioteek van Lendor het verdig, dig en taai geword, soos ou heuning wat jare lank in verseelde erdekruike bewaar is en nou uitgegiet het, die ruimte tussen rakke en rolle gevul het. Die lug, nog onlangs gevul met warm, bekende reuke van was, boomhars en gedroogde kruie, het nou koue metaal en bytende skerpheid van ozon afgee, soos na 'n ver, maar ongelooflike sterk donderstorm wie se ekko deur die tyd hierheen gedra het. Die lig wat voorheen deur kunsinnige venstertjies in die skors gestroom het, vreemde patrone van stof en die tyd self op die vloer geteken het, het nou uitgeloog, siek gelyk, asof dit deur die dikte van dowwe, stilstaande water na hulle gekyk het. Leraal het gestaan, haar rug teen die growwe, lewende hout van die muur geleun, en onder die dun materiaal van haar mantel sy ongelyke, ewige asemhaling, die swak polsslag wat die musiek van hierdie plek was, gevoel. Die punte van haar vingers het onbewustelik, asof sy troos en steun soek, oor die uitgekerfde, deur tyd verkleurde simbole gegly wat die voorvaders eeue gelede in die skors uitgekap het. Sy het met haar vel die growwigheid van elke teken, elke streep van die geskiedenis van haar volk gevoel, asof sy die blinde skrif van die lot lees. Die mika-plate van die antieke rol het op 'n lae tafel van eienaardig verstrengelde wortels gelê, en hulle spookagtige, groenagtige flikkering, voorheen gelyk en betowerend, was nou soos die onderbroke, verswakkende polsslag van 'n sterwende. Quintleer het onbeweeglik in die middel van die saal gestaan, en in sy swye het hy gelyk soos nog een antieke boom in hierdie woud van wysheid en geheue. Sy gesig, gewoonlik kalm en vervul van rustige, ewige hartseer, was bleek, byna deurskynend soos dunste porselein. In sy oë, hierdie diep putte waarin hele eras verdwyn het, het nie die bekende skemer van die woud of die rustige vlam van 'n vuurhert weerspieël nie, maar die koue, afsydige en meedoenlose lig van ver en vreemde sterrebeelde. "Hulle kom," het Leraal gesê, en haar stem, stil en suiwer, het in die grafstilte van die biblioteek met so 'n deurdringende helderheid geklink dat sommige van die teenwoordige elwe onwillekeurig opgeskrik het, asof van 'n lem aanraking. Die lig in die biblioteek het gelyk asof dit finaal verstyf het, nie meer eers vibreer van die bekende, kalmerende fluistering van blare agter die mure nie. Die stilte het tasbaar, swaar geword, het op die ore en op die siel gedruk. Quintleer het stadig, met moeite, asof elke beweging hom onuitspreeklike, antieke pyn veroorsaak het, sy kop gedraai. Sy blik, dof en moeg, het oor die bleek, ontstelde gesigte van die versamelde stamgenote gegly, om weer in die flikkerende letters van die rol te verdwyn. "Die sterre val," het hy uitgespreek, en elke lettergreep het in die stilte geval soos 'n swaar, gepoleerde tydklip in die water van 'n bodemlose, swart meer. Die antieke Verlaat die hemeltrone. Sê af. Hoekom? Het 'n verdrukte, vol wanhoop fluistering by een van die jong elwe uitgebars. In sy stem was nie net vrees gehoor nie, maar 'n breuk, die ineenstorting van die hele wêreld, van alle fondamente waarin hy grootgemaak is. Quendleer het nie geantwoord nie. Hy het net na die rol gekyk, en dit het gelyk of hy nie lees wat op die koue mika gedruk is nie, maar wat tussen die reëls weggesteek is, die onuitgespreekte, onuitspreeklike en daarom nog meer vreeslike. Leraal het 'n tree vorentoe gedoen. Haar mantel van dunste silwerstof, geweef van baswissels en maanlig, het gewiep, die onbeweeglikheid van die lig verbreek. Elke klank, die geritsel van materiaal, haar eie gelyke asemhaling, het in die klinkende stilte harder geklink as die slag van vegtromme. Sy het 'n paar oomblikke gestaan, die swaarte van haar stamgenote se blikke op haar voel, hul vrees, hul hoop, hul twyfel. Die lig in die biblioteek was dig, asof deurtrek met afwagting en antieke skrik. "Ek gaan na die ooste," het sy gesê, en die woorde het geklink soos die ekko van 'n lank gelede, onvermydelike besluit. "Daarheen waar die eerste ster geval en uitgedof het." In haar stem was daar geen skaduwee van onsekerheid nie, slegs die koue, geslypte helderheid van noodsaaklikheid. Sy het omgedraai en na die uitgang gerig, haar silwermantel het in takt met haar besluitvolle tree gewiep. "Oor die ruggewings," het sy bygevoeg, reeds by die massiewe, van eikehout uitgekerfde deur. "Daarheen van waar die wind die reuk van brandas en uitgebroeide pyn bring. Moenie haastig wees nie." Quendleer het sy hand opgelig, en hierdie eenvoudige, met antieke, onweerlegbare mag gevulde gebaar, het Leraal op die drempel self gestop. Dit het gelyk of die stilte van Lendor self, sy siel self, rondom sy dun, byna deurskynende vingers verdig het. Leraal het verstom, sonder om om te draai. Haar rug was gespanne soos 'n boogsepees, haar vuis so vasgebal dat haar naels in haar handpalms gedruk het. Sy het die bitter waarheid in sy woorde gevoel, maar die spookagtige, sielverstyfende gehuil van die seun het nog steeds in haar ore geklink, aksie geëis, onmiddellike en woedende, nie bejaarde, versigtige wysheid nie. "Ons het eens teruggetrek om te oorleef," het Quendleer voortgegaan, en in sy stem, gewoonlik hartseer, het vir die eerste keer nie hartseer geklink nie, maar iets hard, onbuigsaam soos dwergklip in die dieptes van berge. "Maar oorlewing sonder doel en betekenis is net 'n stadige, skandelike dood. Jy is reg in een ding, my kind, ons aksieloosheid het ons pes geword, ons vloek. Maar onbesonne, blinde aansporing, dit is gif wat jou sal doodmaak sonder om die wêreld enige antwoorde te gee." Hy het stadig, statig die versamelde elwe met sy oë omvat. Sy blik, swaar van die kennis van duisende jare, het oor die jong, gladde gesigte gegly waarop die skaduwee van onuitgesproke verwarring gelê het, oor die ouer mense in wie se oë dieselfde moegheid gelees kon word as in sy eie, maar ook die vonk van lang vergete, slapende dapperheid. "Laat nie 'n eensaam pyl na die verdonkende lande gaan nie," het die opperpriester verkondig, en sy stille, bejaarde stem het skielik daardie krag verkry wat enige swye en enige twyfel kon deurdring. "Maar laat 'n klein geslypte lem, gesmee deur algemene wil, die duisternis wat op die wêreld afkom, betas. Ons weet nie wat oorkant die versperring wag nie. Siekte wat mense verslind. Nuwe bedreiging wat sterre van hul hemeltrone afgestoot het. Of iets anders waaroor selfs die oudste rolle nie praat en die wyste sangers nie sing nie." Hy het weer na die elfedame gekyk, en nou was daar in sy blik, diep en kalm soos die waters van 'n woudmeer op 'n windstille dag, nie 'n versoek of bevel nie, maar stom vertroue en die hele ondraaglike swaarte van die opgelede verantwoordelikheid wat op die skouers van die uitverkorene val. "Gaan, Leraal," het hy gesê, en elke klank van sy stem was vir eeuwig geslaan. "Maar gaan nie soos 'n uitgeworpene wat net sy eie pyn in die hart dra nie, maar soos ons oog wat na die wêreld wat oorkant die versperring lê, gerig is. Vind die wie se harte, soos joune, nie meer rus in ons stilte vind nie. Wie se siele dieselfde desperate roep hoor wat van agter die blou berge dra. Hulle sal na jou kom, ek weet. Want in die uur dat die wit boom gebars het, word nie net ou vrese wakker nie, maar ook antieke, vergete plig." Quendleer se woorde het nie net in die lug gehang, gevul met reuk van antieke stof en boomhars nie, dit het die wese self, sy digtheid, verander. Die druk van die ewige, vreedsame hartseer wat onder die gewelf van die biblioteek gesweef het, het skielik verswak, plek gemaak vir nuwe, onrusbarende en bittere elektrisiteit, daardie selfde reuk van donderstorm voor die storm wat nie meer in 'n skuilings afgewag kan word nie, want die vesting self het gekraak. Laeral het stadig na hom omgedraai en die lig van die venstertjie in die skors het op haar gesig geval, beslissende gelaatstrekke uit die halfdonker uitgelig. Sy het geknik, kort en duidelik, sonder oortollige woorde. Haar missie is nie gekanselleer nie, nee, dit het getransformeer, soos 'n stroompie wat in 'n vol rivier invloei, transformeer. Van 'n eensaam, desperate aansporing het dit die werk van die hele Lendor geword, sy hand wat in die duisternis uitgesteek is. In die daaropvolgende dae, wat stadig en onrustig gestrek het, het by die voet van die witboom, langs die gapende, asemende swart kraak, soos spruite na 'n lang winter, elwe begin verskyn. Hulle het alleen en stil gekom, deur die oggendmis of in die purperstrale van sonsondergang gesluip. Nie op bevel van die oudstes nie, nie uit pligsgevoel wat in antieke rolle voorgeskryf is nie, maar uit die roep van hul eie, onleesbare onrus wat hulle van binne geknaag het, geen rus gegee het nie. Hulle was min. Net 'n handjievol. 'n Handvol sade in die uitgebrande, onvrugbare grond gegooi. Hulle het nie in ordelike rye opgestel nie, geen harde, patetiese ede afgelê of vaandels gelig nie. Hulle het eenvoudig versamel, kort, verstane blikke uitgeruil waarin die algemene, onuitgesproke kennis gelees kon word. Hul pad het gelei waarheen daar geen terugkeer was nie. Daarheen waar die rivier van die lot geëindig en die grenslose, onbekende oseaan van chaos begin het. En toe Laeral op dagbreek na hulle uitkom, geklee vir 'n lang pad in 'n eenvoudige, grys, sonder enige versiering mantel, met 'n gladde esboog op haar rug en met daardie selfde spookagtige gil wat vir ewig in haar hart gewoon het, het sy nie 'n krygseenheid gesien nie, nie 'n burgermag nie, maar 'n lewende refleksie van haar eie vasberadenheid in 'n dosyn pare oë. Oë waarin daar nie meer die vorige geseënde rus van Lendor was nie, maar gevaarlike, onbekende, soos die eerste tree in 'n afgrond, hoop aangesteek het. Quintleer het hulle vanaf die hoë drempel van die biblioteek dopgehou, en sy onbeweeglike figuur het saamgesmelt met die skaduwees wat in die deuropening gewemel het. Hy het hulle nie geseën of afskeidswoorde uitgespreek nie. Hy het net gekyk, die beeld van hierdie klein handjievol vrywilligers wat uit die vesting van stilte en rus weggaan om die groeiende gedreun van 'n sterwende wêreld te ontmoet, in sy antieke, baie gesiene siel opgeneem. Sy laaste, lang blik het die blik van Laeral ontmoet, en daarin was daar geen vrees of ouerlike goedkeuring nie. Slegs bodemlose, allesverstane hartseer en 'n stil, byna uitgedoofde, maar steeds onuitdowende vlam van afwagting. Die lem is deur hul algemene wil en algemene pyn geslyp. Nou moes dit die hart van die naderende duisternis self steek om te weet of dit klop en wat dit is. Die reis wat, indien nie die wêreld nie, hulself sou verander, het begin. Dankie vir u aandag. Ons hoop regtig u het die boek geniet. Like en teken asseblief in om die volgende deel of hoofstuk te kry.